Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na geloof en ons groot gebed vir die hele maand is, Here, versterk ons geloof, gee ons meer geloof, sterker geloof. Lukas 17 vanaf vers 3 af het so'n story. Hy gee hierdie woorde, hy sê, gee ag op jouself. As jou broer aanhou sonde doen, wys hom tereg. En as hy tot inkeer kom, vergewe hom. Ook as hy 7 keer op 'n dag teenoor jou oortree, maar ook 7 keer na jou toe kom en sê ek jammer, moet jy hom vergewe. Die apostels het toe vir die Here gesê, Here, help ons, ons het meer geloof nodig. Is dit nie vir jou ook 'n oulike story nie? Is so eerlike ou story. Die Jesus sê vir hulle, jy moet jou naaste vergewe. Hy sê het vir my en jou, jy moet jou naaste vergewe. As jy nie jou naaste vergewe nie, kan God nie jou vergewe nie. Dink is 'n beginsel wat ons so nou en dan vergeet, nee. Ons leef makkelijk met grudges, ons leef makkelijk met, ek is nog kwaad vir jou, en hy is kwaad vir jou, en ons leef met woede. En woede is maar eintlik net 'n teken van 'n onvergewingsgesindheid. En Jesus sê, hey, jy moet vergewe, en weet jy wat, as jou broer 7 keer dieselfde ding teenoor jou doen, op een dag, en hy kom 7 keer na jou toe terug, en hy sê, vergewe my, moet jy hom vergewe. Nou, hy weet nie van jou nie, you lost me at 2, baby. Nee, ek bedoel, wat sy spreekwoord, as jy 1 keer iets aan my doen, shame on me. As jy 2 keer iets aan my doen, hey, shame on you. Kom aan, ek moet het sien kom. En ons moet eerlik wees, ons sukkel hiermee. En die disciples sê, wat Here? Moet ons dieselfde hou, 7 keer, op 1 dag vergewe, as hy 7 keer iets aan my doen. Hulle sê, daar is nie manier nie Here, ons kan nie dit doen nie. En weet jy wat herken hulle? Here help ons, ons het nie geloof om regtig hierdie lewe te leef, soos U wil hê ons moet dit leef nie. Nie net op vergifnis nie, op saai, op weggee, op liefde gee, op 'n klomp, op geduld hê. O, geduld, hoe moeilik is daai ene? Ag Here, kom my ongeloof tegemoet. En ek kan 10 sake uitding, die vrug van die gees, al hierdie beginsels, wil ek vir die Here sê, Here, kom my ongeloof tegemoet. Ek het nie die krag en die geloof om te leef, soos U wil hê ek moet leef. So, my en jou gebed vir hierdie maand, vir hierdie reeks is, Here, ons wil eerlik wees, ons kry het nie altyd reg nie, kom ons ongeloof tegemoet, versterk ons geloof, sodat ons reg kan leef. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons het soveel uitdagings, en soveel keer op 'n dag sien ek, my eie sonde, my eie swakheid, my eie onvergenoegdheid, my eie ongeduld, my eie selfsugtigheid. Ek sien dit soveel keer raak in 'n dag. En dan wil ek uitroep, ag Here, kom my ongeloof tegemoet. Here, dankie dat U ons versterk, dat ons al hoe sterker kan glo. God's lief vir my, God sal voorsien, God sal vir my deure oopmaak. Ek hoef nie so kwaad en grumpy te leef nie. My Vader, kyk en sorg vir my. Here, kom ons ongeloof tegemoet. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre ons eredienste, SABC 2, 11:00, of kyk op Facebook, stream het saam met ons en kyk ons dienste saam. Goed gaan, sien jou weer.